Vandag is Vrydag 16 Mei en ons het Sondag Goeie Herder Sondag gevier. En hierdie week reflekteer ons verder hieroor en vandag dink ons spesifiek na oor die herder wat die verlore skape soek. Nou Lukas 15 vers 4 tot 7 vertel van die herder wat sy verlore skaap soek en dit bly terugbring. Dit is 'n pragtige beeld van God se onophoudelike liefde vir die wat afgedwaal het. Jy sien, die goeie herder se hart klop vir die verlore, vir die wat verlore is. Hy laat die 99 agter om die een te vind wat wys hoe kosbaar elkeen vir hom is. En Esegiel 34 vers 16 beloof dat hy die verlore, vir die wat verlore is, sal soek en die afgedwaaldes sal terugbring. En hierdie liefde roep ons om dieselfde te doen, om uit te reik na die wat ver van God af is. Nou, ons is ook soms ver. En in ons eie lewe kan ons soms ook die verlore skaap wees. Maar hy gee nie op nie. Sy soekende liefde is 'n uitnodiging om terug te keer en sy genade te ontvang. En dit inspireer ons om ook ander na hom toe te lei. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U die soekende liefde wat my gevind het toe ek verlore was. Dankie vir daardie soekende liefde. Help my om U hart vir die wat verlore is te deel en om ook uit te reik na hulle met U liefde. Gee my die moed om die evangelie te deel, die goeie nuus. Amen.